Op Vrydag 7 Augustus is ons tema omgee weerspieël God se deernis. Ons teksgedeelte kom uit Psalm 103 vers 8 en 13. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. En ek wil vir 'n oomblik net praat oor lankmoedig en vol liefde. Dis dieselfde ding, maar ook iets anders. Woorde soos barmhartigheid, genade en liefde roep dadelik die beeld van omgee by ons op. Maar daar is nog 'n woord in hierdie Psalm wat maklik ongemerk verbygaan: lankmoedigheid. In die Hebreëse teks beskryf hierdie woord iemand wie se woede nie vinnig ontvlam nie. Met ander woorde, God reageer nie impulsief op ons gebreke of ongehoorsaam nie. Hy bly geduldig selfs wanneer ons hom teleurstel. En hier kom lankmoedig in. Interessant genoeg hou die Hebreëse uitdrukking verband met die beeld van 'n neus of gesig wanneer jy hierdie Hebreëse woordjie gaan kyk af. Wanneer iemand kwaad word, sê ons mos dat sy neusgate rek van woede. Nog voordat 'n woord gesê word, verraai hierdie gesig reeds wat in die hart aangaan. En die gesigsuitdrukking word dan dikwels die voorloper van skerp woorde en kwetsende dade. God se lankmoedigheid wys egter vir ons 'n ander pad. Sy deernis is nie impulsief nie. Sy neusgate rek nie. Maar dit word gekenmerk eers deur 'n kalmte, 'n geduld en selfbeheersing. Daarom begin omgee lank reeds voordat ons iets sê of doen. En dit het my getref. Dit begin in die gesindheid waarmee ons na ander kyk en nie die impulsiwiteit waarmee ons reageer nie. Wanneer God se Gees ons harte vorm, word sy deernis dan ook op ons gesigte sigbaar. Ons rol nie ons oë nie, ons trek nie ons gesigte nie en ons neusgate rek nie. Ons luister langer voordat ons oordeel. Ons reageer sagter voordat ons kritiek uitspreek. Ons gee ruimte vir genade waar ons andersins ongeduldig sou wees. Vra jouself vandag af: wat sien mense eerste wanneer hulle my ontmoet? My spanning of my irritasie of iets van die kalmte en ontferming van Christus? Kom ons bid saam. Here, dankie dat U barmhartig en genadig is, lankmoedig en oorvloed in liefde. Dankie dat U geduldig met ons bly werk as ons nooit volgens ons sondes behandel word nie. Vorm ons harte deur die Gees sodat ons nie impulsief uit woede of teleurstelling of eie belang sal reageer nie, soos wat ons dikwels doen nie, maar met kalmte en deernis wat van U afkom. En leer ons om geduldig te luister, sag te antwoord, met liefde op te tree, selfs wanneer dit bitter moeilik is. En mag mense vandag reeds in ons gesigte iets van die genade sien voordat ons 'n woord spreek. Laat ons woorde, ons dade en ons hele lewe getuig van die liefde waarmee U ons eerste liefgehad het. Amen.